Natuurlik voormalige Springbok saam met Okkie van Sail aan die kant van die Paarl Gimnasium en aan die kant van Oakdale is dit JB Nodee en Adrian Jansen. 2026 ook die laaste tuiswedstryd vir die Oakdale Bulle. Van hier af is hulle op die pad. Caleb Williams of eerder Nathan Lee Gordon, die heelagter wat vir ons die wedstryd aan die gang kry. Baie diep afskop in die hande van Paarl Gimnasium wat vorentoe werk onmiddellik tot binne hulle 22 meter. Nou aan die agterkant Mikael Boyse wat die bal terugkry, wat self gaan skop. Oog hier weer 'n telling van 66-14 in vergelyking met die van Oakdale. Klop hulle vir Outeniqua 2 weke terug in 'n King Price Derby Series wedstryd met 27 punte teenoor 21 en die tweede skram, die tweede strafskop, Peerbloem. Ja, en dis reg voor die pale hierdie keer. Vir een van die topklubs daar. Maar eers is dit Caleb Williams wat op deur die Makia en dit is John Dreyer wat opgaan die lyn staan wat nie heeltemal volgens plan gaan nie. Maar nietemin Paarl Gimnasium wat nog steeds bal besit het. Charles Whitehead. Weer vinnige besit aan die agterkant vir Mikael Boyse. Wat vir groot slot John Dreyer stuur oor die voordeellyn, weer Boyse wat daar na die oorkant toe speel. Nou vir slotmaat Bernard Schulze. Nou soek hulle manne aan die buitekant. Daar's baie hande en die eerste drie behoort aan Thomas Saunders, heel agter. Heel agter van Paarl Gimnasium. Plat gemaak daar. Kyk die gaping, Louis Koen wat hom in die gaping gooi. Ken net een pad. Moontlik punte aan te teken en dan vir Oakdale te sê, nou speel jy rugby en kyk of jy dit kan inhaal. Baie van dieselfde op hierdie geleentheid met Louis Koen wat paal toe aankorrel. Goeie kontak op die bal. Fantastiese skop deur die jong losskakel van getel en vorentoe gewerk is dit die van Paarl Gimnasium. Paarl Gimnasium wat natuurlik in die eerste helfte so effe teen die bries speel. Kan so half 'n verduideliking wees vir die min skoppe, maar hulle is ook tradisioneel 'n span wat eerder met bal sal hardloop. Nog 'n fase, Boys nou wat gaan op die linkervoet van balveld afjaag. Word 'n soort van afgestorm deur die bulle. Die bulle wat dit terugwen en nou in die hande van groot Jacobus de Villiers wat Absoluut goeie werk eers daardeur. Was Rico Ferreira wat die afstormwerk gedoen het. Hy het ook self opgetel. Mooi die bal terug na Jacobus de Villiers. Toe ons wedstryd op die plaas. Jacobus de Villiers, as dit 'n interskole was teen Boland Landbou, sou hy nooit sy laaste wedstryd op die plaas kon speel nie. So is dit omdat hulle in die SA skole spanne opgeneem word. Heel moontlik. Moet bygesê word. Fantastiese skop is die manier van hoe die wedstryd gespeel word. Dit is 'n massiewe wedstryd. En nog 'n straf. 4 minute oor, maar nog 3 punte sal nie te versmaai wees nie. Goeie kontak op die bal. Hy is op pad na die mikke. Hy split die mikke. Tot dit binne die 22 meter gebied van die Oakdale Bulle bevind die Paarl Gimnasium hulle self. Hulle sal wel wegkom met punte hier. Maar daar weer hoog gerank deur Dreyer. Nou is dit buite senter Derrick Kloete, regdeur gaan Paarl Gimnasium om hulle rekening te open in die tweede helft. Opgesit van die lyn staan af. Dis 'n beplande beweging. Geen speler van Oakdale het amper 'n hand op. Hierdie keer dit is Paarl Gimnasium wat wegkom met die bal. 'n Goeie loop hier daar in die middelveld. Nou breek hulle weer los, die verdedigers wat afval. En nou is die bal op die agtervoet met Paarl Gimnasium op die voorvoet in die vorm van Bernard Schulze en gaan oor vir 'n 3 aan die besoekende Paarl Gimnasium. Hoe goeie beweging was daai net om die verdedigingslyn te klop. Ja, aan verdediging wil opskerp. Die rolmaalbeweging, maar breek weg. En nie heeltemal volgens plan gegaan daar vir Paarl Gimnasium nie. Maar is nog steeds Gimnasium wat in besit is. Boys met 'n Roan Dreyer. Met bal besit Jean Dreyer wat nou uitgee en Hier beïndruk met die spoed wat hierdie bal uitkom vir Boyse. As hy daar kom, is die bal direk beskikbaar. Daar is geen keer in enige verdediger dans. Ja, vanoggend 'n lekker ontbyt ook weer wat te koop was. En dan praat ons hier oor daai boerebokse wat hulle verkoop het. Wat is er gister en vandag nie, maar Paarl Gimnasium wat wegkom. Goeie loopie, Boyse wat vinnig oppik. Kry hom so effe op die agtervoet. Was dit Hendrey van Sail. Is nog steeds Gimnasium. Nog so bietjie meer as 10 minute oor op die klok. Is dit Paarl Gimnasium met al die momentum in hierdie stryd. Vinnig optel. Nou is die hande aan die buitekant. Gaan hy hulle gebruik? Nee, hy doen nie. Maar ek dink die fiksheid van Paarl Gimnasium vir ander klas gedeur die kaptein daar deur gebars om sy eie los ons spasies wat daar nie was nie. Sou ek wel net kan terugkom soos in die eerste helfte. Ek weet dis 'n ver paadjie, maar hulle hierdie staan ons heeltemal op die agtervoet. Is vroeër genoem van die momentum en dis die klas van hierdie Paarl Gimnasium het gedoen en hy het dit elke keer korrek gedoen, baie keer hier voor ons. Toe Mich van Ede nog op die veld was, hy het 'n paar goeies kon vat uit die lug uit, maar daarna nie veel gebeur nie. Baie goeie aangee, Baker met 'n goeie lyn. Die aangee se tydsberekening tot op die tikkie gewees. Dis weer kom Dirkie goed weg met die bal. Boys se voordeel word weer gespeel aan die kant van Gimnasium. Breek eerste, tweede verdediger en weer gaan kuier Gimnasium. Ja, Dirkie goed. Nog 'n tydjie. Tweede helfte van klas aan die kant van Paarl Gimnasium. Is die bulle wat wegkom met die bal afgeneem in die lyn staan, 'n steekskoppie deur, maar 'n strafskop aan die kant van Paarl Gimnasium. Nou waar vinnig vorentoe gehardloop, vinnig getik deur Kotse. Nou werk hulle weer vorentoe. Paarl Gimnasium in besit. Kry nog so een laaste kans. Deur die omkantspel van Oakdale. Kotse weer daar om vinnig skoon te maak. Kry die bal uit. Weer vinnige dienslewering na die diskant se kant. Lê de Koen met 'n binne toe aangee. En die briljante werk van Louis Koen. Hy het 'n goeie wedstryd gehad. Kyk, hy weet presies waar's Saunders maak. En sodoende al sy doelskoppe oorjaag. Natuurlik met daai een strafskop het hy verbrou. Maar 'n baie goeie wedstryd deur die jong loskakel van Paarl Gimnasium. En hy doen ook so die ekstra 2 punte by, 49 punte.